Ja, dit is obviously 'n groot keimore. 2 elk teen 'n sterk span. Maar ek dink wat ons hier laaste ruk baie aan werk, is meer om seker te maak hoe ons sulke wedstryde aanpak. Noem dit wat jy dit wil, is dit nou groot wedstryde of nie. So dis vir my dis hoe die span speel in sulke wedstryde. Ek dink 'n goeie voorbeeld was in Australië gewees. 1 elk en noem dit 'n groot wedstryd, maar ons het ons beste wedstryd van die toernooi gespeel. Ek en David staan in die middel. Ons het nie gespeel asof ons onder druk was nie. Ons het die bowlers aangevat. En ek dink dis die grootste ding wat ons traai reg kry as 'n span, is hoe ons beter speel in groot wedstryde. So vir my môre is dis net nog 'n kans wat ons het om lekker 'n geleentheid te gebruik gemaak van om onsself meer as enigiets mentally te wys wat ons kan doen. Ons weet hulle is 'n sterk span. Ons weet wat is hulle sterk areas. Hulle die laaste ruk sien ons dat die een bowler veral vat balkies in die eerste 3-4 beurte, en as hy dit reg kry, dan maak dit bietjie moeiliker. Ek kan dit nou in Afrikaans sê want hy verstaan nie. En ook is I understand most of it. That's why my head was like En ook hulle begin nog elke game goed. Hulle so wat hy gesê het, hulle eerste 3 kolvers geef hulle fondasie waar die res. So ons weet as ons daar 2 of 3 paaltjies kan kry, dan is hulle aan 'n span. So hopelik môre kan ons daai 2 goeters aan beter wees as die vorige games, en dan help dit ons met die resultaat. Die mood is baie goed in die span. En dis baie moeilik om 'n 11 te kies môre, want ons is tussen 2 plekke waar jy moet kies wat is jou sterkste span vir môre, en ook en aan die ander kant is die waar jy kyk bietjie vorentoe. Veral as dit kom by die al die all-rounders wat in ons span. So dit is die moeilike deel van die span seleksie.